Lukas 24 vers 30 tot 53. Jesus verskyn aan die disciples. En hier is ons nou in die heel laaste verse van Lukas en ons sluit af met Lukas vandag. En ek wil net ter inleiding sê dat ek die Here so dankbaar is omdat Jesus my ontvanklik gemaak het deur aan my geopende oë en 'n ontvanklike hart te skenk. Mag jy vandag se afsluiting van Lukas ook kan sê: dankie Jesus vir nuwe oë en 'n ontvanklike hart deur u Gees en u woord. Goed, ons nou Lukas 24 vers 30. Terwyl hy saam met hulle aan tafel was, neem hy die brood. Hy vra die seun, breek dit en gee dit vir hulle. Verstaan nou, hulle toe begin eet, maar die harte wat tot dusver traag was, is nou wakker om meer van die woord te hoor. Hulle wil meer invat. Hulle is nou nuuskierig. En om langer gemeenskap te beoefen met een wat die woord so voortreffelik aan hulle vertolk het. En nou was die twee vriende van ons harte aan die brand. Terwyl Jesus nog praat, gaan hulle oë oop en hulle harte is brandend. Vers 31. Toe gaan hulle oë oop en hulle het hom, Jesus, herken. Ja, hulle het Jesus nou herken, omdat hulle harte nie meer traag was om te glo, soos Jesus vir hulle in vers 25 gesê het nie. Daar het ons gestaan, oë vir onverstandiges, met harte wat traag is om te glo. 'N traag hart glo Jesus. Hy hoor Jesus deur die woord in die Heilige Gees in sy hart, maar 'n traag hart is onverstandig en glo nie werklik. Jesus is werklik wie hy sê hy is nie. En Jesus praat met ons twee vriende en toeskielik gaan hulle oë oop. En verbaas kyk hulle Jesus aan en hulle weet wie nou die brood gebreek het. Met groot verbasing staar hulle Jesus nou aan en hulle weet dis hulle Messias. Nou weet hulle, God het hom opgewek en Jesus lewe. Maar toeskielik is Jesus weg. Hy het net verdwyn, uit hulle sig verdwyn. En dit was die cherry op die koek toe hulle nog sy lê eet. Kan jy jou die betalje indink, as vers 31 sê, maar hy het uit hulle gesig verdwyn. Dit het gebeur omdat Jesus nou in sy opgewekte geestelike lichaam was. En dit is ook die rede hoekom Jesus aan so baie mense tegelijkertijd kon verskyn het. Hulle sê toe vir mekaar, vers 32, het ons hart nie warm geword toe hy op die pad met ons gepraat en vir ons die skrif uitgeleed nie? Jissie man, kan jy dink hoe opgewonde was ons twee vriende wat die dag 15 kilometer van Jerusalem af tot in Emmaus geloop het? Ek glo, 'n mens is maar moeg as jy so ver geloop het, maar nou ja, ek weet jy kan raai wat hulle nou in hulle baie opgewonde toestand besluit het om te doen. Ja, natuurlik is jy reg. Hulle wil het met die wêreld deel, maar ten eerste aan Jesus se ander 11 disippels. Nou skielik is hulle alle moegheid weg en is vergete en daar trek hulle terug Jerusalem, 15 kilometers terug Jerusalem toe. Om Jesus se ander 11 disippels en almal wat Jesus lief het, die goeie nuus oor Jesus se opstanding te gaan meedeel. Vers 33. Hulle dadelik opgestaan en na Jerusalem toe teruggegaan. En daar kry hulle die 11 en die ander mense by mekaar. En die sê, die Here het regtig opgestaan, want hy het aan Simon verskyn. Toe vertel hulle wat op die pad gebeur het, en hoe hy aan hulle bekend geword het, toe hy die brood gebreek het. Jy moet verstaan, he, dit was nou aand, en jy wil nie nou buite wees nie, maar iets dryf ons twee vriende. Dis die bonatuurlike openbaring, dat Jesus is werklik, wie hy gesê het hy is, en dat hy nou lewe het opgestaan, God het hom opgewek. Wow man, dis groot. Nou, toe ons vriende daar aangekom het, word hulle deur die 11 en die ander begroet.
is nou daar in Jerusalem, met die uitroep dat die Here opgestaan het en hom aan Simon vertoon het. Dus was ons twee vriende, die Emmausgangers, nie die eerste disippels wat Jesus gesien het nie. Die vroue was die eerste, en toe Petrus, soos ons het verstaan, daar uit Lukas uit. Daarmee is Petrus weer in ere herstel, en het Jesus hom verhef tot die eerste getuie van die opstanding onder die apostels. Nou word die getuienis van Petrus bevestig deur die twee Emmausgangers, wat breedvoerig hulle ondervinding vertel, en daarop nadruk lê dat hulle oë oopgegaan het toe hy die brood vir hulle gebreek het. Een mens kan net in jou stoutste verwagting dink, wat Kleopas en sy vrou die twee Emmausgangers gedink het, toe hulle oë geopen was, en Jesus net verdwyn het. Poef, weg is hy. Jesus het nie opgestaan en by die deur uitgeloop, hy het net verdwyn. Nou staan ons twee vriende in die bovertrek saam met die 11 disippels en al die ander mense, terwyl hulle praat en vertel dat Jesus opgestaan het. Nou vertel die disippels, ja, dit is so, want Jesus het ook aan ou Simon verskyn. En terwyl almal nog opgewonde praat oor wat met Petrus en die twee Emmaus vriende gebeur het, ewe skielik staan Jesus tussen hulle. Vers 36. Terwyl hulle nog oor hierdie dinge praat, staan Jesus self met eens daar tussen hulle en hy sê vir hulle, vrede vir julle. Onverwags maak Jesus sy verskyning tussen hulle, waar hulle agter toe deure gesit het, en hy begroet hulle, vrede vir julle. Vers 37, hulle het geweldig geskrik en bang geword en gedink, hulle sien 'n gees. Hierdie groet van Jesus, vrede vir julle, moes hulle harte gerusgestel het en het moes hulle verbly het. Maar weer eens, soos die aand op die stormsee, dink hulle dis 'n gees wat nou hier staan. Volgens Markus 6 vers 49, kan jy dit glo? Hulle getuig nou net teenoor mekaar dat Jesus opgestaan het en dat hy lewe. En toe Jesus aan hulle verskyn, dink hulle dis 'n gees. Mens kan so maklik Jesus gister ervaar en vandag mis. Dit kan so maklik gebeur. Hierdie gebeure is duidelik, is 'n duidelike beskrywing daarvan. En toe praat Jesus en hy sê vir hulle in vers 38, waarom is julle so verskrik en waarom kom daar twyfel in julle harte? Kyk hier, kyk na my hande, kyk na my voete. Dit is toch ek self. Voel aan my en kyk, julle dink mos ek is 'n gees, nê? Jy sien, gees is gees en nie vlees nie. Maar hier moes Jesus albei tegelijkertyd wees, want voor ons twee vriende se oë verskyn en verdwyn hy, en nou hier tussen die disippels verskyn hy net eenvoudig tussen hulle, maar al die deure is toe. En toe sê Jesus, 'n gees het toch nie vleis en bene soos julle sien dat ek het nie. En terwyl hy dit sê, wys hy vir hulle sy hande en sy voete. En nou kyk hulle na sy hande en sy voete. Hulle kyk na die merktekens van die spykers en hulle sien dit duidelik. Hulle het hom betas en hulle voel dat sy liggaam teenwoordig was, volgens Johannes 20 vers 27. Verstaan dit mooi, hierdie liggaam van Jesus is 'n liggaam. Dis totaal en al net iets buiten hierdie wêreld en ons denke. Jesus is gees en liggaam. Hy verskyn tussen die disippels en hulle kan aan hom voel. Hoekom hy deur die muur en deur die deur of deur 'n toevertrek in 'n bovertrek in, as hy nie gees is nie? Hoe kan hulle in hom voel as hy nie vlees is nie? Jesus is gees en liggaam. Vers 41. Toe hulle van blydskap en verwondering nog nie kon glo nie, sê hy vir hulle. Nou, Jesus wil hulle bewys, hy is nie 'n gees nie, en hy vra hulle toe, het julle vir my iets om te eet?
Hulle gee hom toe 'n gebakte vis. Hy het dit gevat en voor hulle oë geëet. En daarna sê hy vir hulle, dit is die betekenis van die woorde wat ek vir julle gesê toe ek nog by julle was, namelijk, dat alles vervul moet word wat in die wet van Moses en die profete in die psalms oor my, Jesus, geskrywe is. Ai mense, en weer eens die wonderwerk. Wat 'n wonderwerk? Kom ons kyk, vers 45. Toe open Jesus hulle verstand om die skrif te verstaan. Verder sê hy vir hulle, so staan daar geskrywe, die Christus moet ly en op die derde dag uit die dood opstaan, en in sy naam moet bekering en vergeving van sondes aan al die nasies verkondig word, van Jerusalem af en verder, en julle, julle is getuies van al hierdie dinge. Nou, alles loop daarop uit dat die Messias die lydensweg moes kom bewandel, en hy moes sterwe. Maar van beslissende belang is dat hy op die derde dag opgestaan het uit die dood. En daardoor is die oorwinning bevestig en ook die versoening voltooi. En nou gee Jesus aan hulle die wonderlike belofte oor die gawe wat God sal stuur, die Heilige Gees wat kom. Vers 49. En ek sal die gawe wat my Vader beloof het vir julle stuur, maar julle moet in die stad bly totdat jylle met krag van bo toegerus is. Jo, en daarin dan open Jesus hulle oë en hulle verstand, om die skrif te verstaan, en toon Jesus nou oortuigend aan, dat die Ou Testament die voorbereiding vir die Nuwe Testament is, wat in die oudheid van die Messias voorspel is, het nou in die geskiedenis plaasgevind. Is dit nie kostbaar nie? Ek en jy is ook deel van hierdie belofte van Jesus. Die vraag is echter, glo ons dit? Glo ons dat Jesus is wie hy sê hy is? Ons het die woord, Bybels om te lees, en ons is die Heilige Gees van God teenwoordig, en deur wedergeboorte het ons alreeds die ewige lewe saam met Jesus ontvang. En dan 'n laaste gedagte, vlees en gees. Jesus wys die disippels, hy is na sy opstanding vlees, hulle vat aan hom, en Jesus eet voor hulle. Nou vraag myself, kan 'n vleesmens vlieg? Nee, maar Jesus het met sy hemelvaart, styg hy op tot bo in die hemel. Is hy nou vlees of is hy nou gees? Jesus is gebore in vlees as 'n mens. Hy is gekruisig as 'n mens en het opgestaan en hy is deur God opgewek in gees. Hy verskyn na sy opstanding aan hoeveel mense tegelijkertyd en met hemelvaart vaar hy net eenvoudig in die lug en op en net so sal Jesus weer uit die hemel met sy wederkoms verskyn. Dis groot hierdie, dis goddelik. Wel, sonder geloof in Jesus Christus klink dit onmoontlik. Verstaan nou mooi wat in hierdie hele gedeelte gebeur het. Jesus het opgestaan, maar verder nog het Jesus in ons twee vriende en die disippelse harte opgestaan deur die openbaring dat Jesus werklik is wie hy sê is. En ek sluit af met 'n baie belangrike saak. Die fisiese opstanding van Jesus was die bevestiging van God dat Jesus is wie hy gesê het hy is. Die opstanding van Jesus Christus in ons harte, dit is ons verlossing. Wat sê jy? Glo jy God is wie hy sê hy is? En toe, die hemelvaart van Jesus, vers 50, en hy het hulle uitgeleid tot by Betanië, en hy het sy hande opgehef, en hy het hulle geseën, en terwyl hy hulle seën, het hy van hulle geskei, en is hy in die hemel opgeneem, en hulle het hom aanbid en na Jerusalem teruggegaan met groot blydskap.
en hulle was gedurig in die tempel, en hulle het God geprys en gedank. En Lukas sluit af met die, Heere Jesus, ek vra, open my oë en verstand en my hart om te sien, u te hoor en te glo, wat u deur die woord in die gees aan my wys en sê. Amen.